baie trots op Wagner 3. Vir my persoonlik is Wagner 3 dit die beste een van al die. Ek dink die Wagner 1 is aan, die Wagner 2 stout zijn en ons het ook volwassenheid op Wagner 3. While allemaal vrouwen dit op die stadium, of tenminste ja, denk ek. Ek denk allemaal vaardige schrijvers, acteurs, om te leer aan ander projecten. Maar wie weet, as jy mense wil buiten vraag of meer, gaan ons daar voor maak. Amazing geweest. Ek kan dit nie beskryf nie, ek sal altyd dankbaar op wees en maak saak veel ander goed ek doen nie, waar ons altyd en dat regte sak wat ek in my hart het. Baie geleer, baie gelag. Dit was amazing geweest. Ek het talent hier van 'n Diamond Ridge uitbring. Enigiets van wat jy die dag kan dra tot skemerkelkie dra, dan moet ek kans kan kry. Ons is baie opwindend daar, baie opgewonde daaroor. Dit is redelik opwindende pad wat ons gaan loop van mekaar en volgende jaar, ek dink so middel volgende jaar, as die babietjies nou gearriveer het, dan sal ons dit vir julle almal kan wys. Ons is super opgewonde, dit gaan edgy wees, maar van edgy tot girly tot enigiets waar jy kan dink, dit gaan ons baie exciting. Een beetje van een informele army type als ik het zo kan stellen. Ja, net gemakkelijk, lekker aan het zelf genieten. Dan weet jy nooit wat om te dra nie en ek het so lang vloeiende rok gedra. Dit was nie raar op my styl nie. Die tweede ene was ek nervous en jy wil presentable lyk en daar's baie mense, jong meisies wat jou is om model sien. En hierdie keer het ek net besluit as die derde een, ek net op myself kom en funny. Dis iets om te geniet en ja, ek het besluit ek gaan net die funny met handspieeltjies en lekker rondjie.